So ons het pas die tweede sessie van Nasie in Gesprek by vanjaar se Nampo afgehandel. Hierdie sessie het gehandel oor die bek en closure krisis. Nou ons het verskeie sprekers gehad wat kenners in die industrie is, maar dan was minister John Steenhuisen en onder andere Agri SA se Johan Kotze ook op die paneel en die paneel is aangebied deur Chris Burgess, die hoofredakteur van Landbou Weekblad, en die oorwegende gevoel van hierdie gesprek was dat ons is in 'n krisis. Niemand ontken dit nie. Niemand ontken die bestaan van bek en closure en dat dit 'n wesenlike krisis is nie, maar die kernaspek wat uit hierdie sessie uitgekom het, is eintlik: hoe takel ons dit? Wat moet ons doen om werklik bek en klou die hok te slaan? En laastens, hoe moet ons na onsself kyk en hoe moet ons self kyk hoe ons hierdie pandemie benader? Want kom ons sê reg, dit is, in die paneel het dit ook gesê, hierdie is 'n pandemie. Nou, ons het gehoor dat daar genoeg entstowwe is, maar die entstofprogram moet aanhou uitrol. So minister Steenhuisen het ook dit genoem en gesê entstowwe moet voortgaan. Ons het gehoor van 'n veearts by Kern Beef, Dr Verwoerd, wat ook vir ons baie inligting gegee het rakende die verskillende forme van bek en klou waarmee ons te doen staan, en hy het pertinent gestel dat ons na hierdie krisis en hierdie pandemie wat ons nou beleef, gaan ons nooit weer kan teruggaan na hoe ons in die verlede was nie, waar daar 'n rooi lyn is, waar daar 'n sekere gebied is waar tot by bek en klou net beperk is tot 'n sekere gebied. Hierdie is nou 'n nuwe manier wat ons gaan moet saamleef met die krisis. En vir nou is dit, ons moet kyk wat ons vandag doen, maar ons moet ook beplan in die toekoms in. Die kernaspek wat egter uit die gesprek uitgekom het, is eintlik ons eie, sal mens die Engelse woord vang dit mooi vas, is attitude. Hoe benader ons self, hoe benader produsente self hierdie krisis en wat is die houding weens hierdie krisis? Dis baie belangrik dat die publieke sektor saam met die privaat sektor en produsente saamkom om hierdie krisis die hok te slaan. So ons het gehoor van landboumaatskappye wat hulp aangebied het, produsente wat hulp aangebied het, en almal steek 'n hand uit en sê, kom ons werk saam om die krisis te beperk vir nou en ons maak seker dat ons genoeg entstowwe uitrol en dan maak ons seker in die toekoms in dat ons altyd weet dat ons gaan moet saamleef met bek en closure, maar dat ons het eintlik nou die perfekte storm waaruit ons kon leer om te sê van hier af het ons nou 'n bloudruk van hoe ons vorentoe kan gaan. Dit was 'n baie insiggewende sessie en ons sien uit na die res van Nasie in Gesprek wat die res van die week gaan uitspeel hier by Nampo.